Onlangs 'n navorsing dui dat dieselfde gene moontlike rol speel in die ontwikkeling van Alzheimer en Parkinson se siektes. Alhoewel dit 'n bydrae kan lewer, sal almal met hierdie geen nie noodwendig die siektes ontwikkel nie. Volgens kenners het omgewings- en leefstylfaktore 'n reuse impak. Vanaand weer lê ons wanpersepsies oor Alzheimer en Parkinson se siekte en nog meer belangrik, ons gesels oor voorkoming. Welkom by Prontuit. In September 2025 is 'n studie oor alkohol en demensie deur navorsers by Oxford Universiteit in Brittanje gepubliseer. Meer as 'n half miljoen volwassenes tussen die ouderdom van 56 en 72 is vir meer as 10 jaar bestudeer. Daar is vasgestel dat selfs klein hoeveelhede alkohol jou risiko vir demensie verhoog. En mense wat gereeld baie alkohol drink, se kanse is 41% hoër. Wat is die verband tussen Alzheimer en Parkinson se siekte en demensie? Ons kyk gou-gou na die definisies en simptome. Demensie is die sambreelterm wat gebruik word vir 'n groep breinsiektes wat geheue, denke, gedrag en emosies beïnvloed. Demensie word veroorsaak deur siektes wat 'n invloed het op die breinselle se vermoë om met mekaar te kommunikeer. Alzheimer se siekte is 'n vorm van demensie, terwyl Parkinsons tot demensie kan lei. Om en by 4 uit elke 5 mense met Parkinson se siekte sal uiteindelik ook demensie kry. Simptome vir Parkinsons begin gewoonlik tussen die ouderdom van 50 en 65 en Alzheimer's nader aan jou middel 60's. Parkinsons beïnvloed ook jou motoriese beheer en kan vorder tot kognitiewe simptome, want dit affekteer die neurone in die deel van die brein wat verantwoordelik is vir dopamienafskeiding. Primêre simptome sluit in stadiger beweging, spierstyfheid, swak reflekse en slegte balans. Breinskade lei tot sekondêre simptome soos angs, geheueverlies en depressie. Alzheimer's affekteer hoofsaaklik die pasiënt se geheue en kognitiewe funksie, aangesien dit die neurone in die hippocampus beskadig, die deel van die brein verantwoordelik vir ons geheue en vermoë om te leer. 'n Simptoom in die vroeë stadium is vergeetachtigheid wat kan vorder tot immerigheid, versteurde slaappatrone, agterdog en selfs die verlies aan die fisiese vermoë om te loop, te sit, te sluk en te eet. Madeleine Dievenage is in die ateljee. Sy is 'n geregistreerde verpleegkundige en die eienaar van Best Care Consult. Madeleine het meer as 14 jaar se ervaring met bejaardesorg en was vir lank betrokke by ADASA, die Assosiasie vir Demensie en Alzheimer's van Suid-Afrika. Dr. Susan Koetser is ook hier. Sy is 'n spesialis geriater, 'n internis en die voorsitter van die Suid-Afrikaanse Geriatriese Gemeenskap. Sy lekker mond vol. Susan, ek gaan sommer by jou begin. Wat veroorsaak hierdie twee siektes, Alzheimer's en Parkinson's? So daar is nie 'n duidelike oorsaak vir enigiemand van die twee nie. Ons weet wel wat die patologie is in die brein wat plaasvind. Met Parkinson se siekte is daar 'n deel van die brein wat jou hormone maak, wat jou beweging affekteer, en daardie senuweeselle word aangetas en maak minder dopamien wat dan op die ou einde jou beweging affekteer en ook 'n wye verskeidenheid ander nie-motoriese simptome dan veroorsaak. Met Alzheimer se siekte is daar ook degenerasie van selle in die brein maar op ander dele van die brein, veral in die temporale lobbe en die hippocampus. En met Alzheimer se siekte is daar proteïene wat aanpak in die breinselle of in die senuweeselle. Hulle noem dit beta-amyloïde proteïene, maar ook die senuweeselle verkoek almal saam en hulle noem dit neurofibrillary tangles ook. Maar daar is nog baie navorsing wat moet gedoen word, want selfs al weet ons van hierdie spesifieke oorsake, beteken dit nie dat ons alles weet presies hoekom die siektes gebeur nie. Ja, Madeleine, die brein is geweldig kompleks, né? Verseker. Nou kyk, hierdie twee siektes, is veral Alzheimer's en demensie, is die gewone mense, ouer mense wat ons ken, se grootste vrees. Jy is nou al baie lank in die bedryf. Wat het jy gesien?
Weet jy, dit is, soos jy sê, almal is bang vir die siekte, want ek dink dit gaan oor bewusmaking. As ons vir mense kan sê wat die tekens en simptome is en dat hulle miskien vroeër gaan vir 'n diagnose, dan weet hulle wat om te verwag en hulle weet hoe om hulle lewe vooruit te beplan. So ek dink dit is maar die vrees vir die onbekende. Ek dink op hierdie stadium en dan natuurlik die stigma rondom Alzheimer, wat so belangrik is wat ons moet afbreek, want dit is belangrik dat mense besef dit is 'n siekte en veral die versorgers het so baie ondersteuning nodig. Wat is die stigma? Die stigma is, mense verstaan nie wat Alzheimer is nie, dit is, verskoon die taal wat ek gebruik, maar dis mal mense, dit is aggressiewe mense, en dit is so wanpersepsie, want ek dink 'n klein deel van ons persone met Alzheimer ervaar tog maar 'n bietjie, jy weet, aggressie en so. Dit is in die verloop van die proses. Dit kan klinies wees as gevolg van 'n infeksie. Dit kan ietsie wees wat 'n versorger gedoen het wat hom soos ons sê getrigger het tot daardie gedrag. So dis 'n totale wanpersepsie dat daardie mense in afsondering moet wees en nie ondersteun moet word en nog deel wees van die samelewing nie. Ja, Susan, gepraat van infeksie, wat ons in Suid-Afrika ook net moet noem is dat HIV ook demensie kan veroorsaak, nee? Ja, ongelukkig, en ons weet dat dit vroeër demensie veroorsaak as die gewone neurodegeneratiewe siektes met die veranderinge in die brein, maar met die aanwend van die nuwe antivirale medikasies beskerm dit wel die brein ook. So om jou medikasie gereeld te gebruik kan beskerm teen vroeë demensie met HIV. Nou nie om mense bang te praat nie, maar want ek moet sê, dit is ook erg om te dink jy ouer is vergeetagtig en dan sommer net baie vinnig te laat diagnoseer, nee, want dit veroorsaak angs. Ja. So is 'n fyn lyn en dis 'n moeilike gesprek om te hê. Maar wat is die simptome? Ons het nou 'n paar genoem, maar jy weet uit jou praktyk uit. So net om vergeetagtig te wees is nie noodwendige simptoom van demensie nie. Wanneer die vergeetagtigheid of ander inkortings in jou kognitiewe veld soos spraak of sosiale gedrag of die vermoë om te multitask en meer gekompliseerde take te doen wat jy van tevore maklik kon doen, wanneer jy nie meer dit kan doen so goed soos van tevore nie en dit meng in met jou elke dag se lewe, dan begin ons bekommerd raak oor 'n neurodegeneratiewe siekte soos demensie. So dit is die belangrike deel is dat dit nie net 'n simptoom is nie, maar dit meng in met jou elke dag se lewe. En dis nie soos iemand wat hulle sleutels neersit en dan nie kan onthou waar hulle dit neergesit het nie. Maar wanneer jy jou sleutels neersit en nie kan onthou nie en dan sê nee, maar iemand anders het dit gesteel, dis waar die simptome begin intree. So jy kry pasiënte en hulle kom na jou toe, jy doen ook jy monitor en so en dan maak jy 'n diagnose. Ja. Sien jy baie keer dat byvoorbeeld dit gewone vergeetagtigheid is en so en miskien depressie of 'n ander. So veroudering maak jou brein bietjie stadiger. So as mens normaalweg gaan jy name vergeet van mense en dan in die middel van die nag skielik wakker skrik en sê o ja, dit was daai persoon se naam. Dis normale verouderingsverwante veranderinge. Maar en dan sien jy ook wanneer die diagnose hang baie af van die geskiedenis rondom die pasiënt. Nie net wat hulle vir jou vertel nie, want baie keer mense wat regtig 'n geheuesiekte het, besef dit nie. Of teen die tyd wat hulle by my kom, is hulle oor die deel wat hulle agterkom, hulle vergeet, is hulle familie wat nou begin agterkom, hulle vergeet. En so jy moet na die gehele geskiedenis luister. En psigiatriese siektes soos depressie of angstigheid wat onbeheerd is eintlik 'n uitsluitingskriteria in die formele mediese diagnose van demensie. So jy moet eers dit behandel voordat jy kan sê, okay, nou het ons dit. Madeleine, jy het gepraat van die versorgers. Vertel my van die opleiding wat jy doen. Weet jy, ons doen maar 'n gewone opleiding vir versorgers om hulle te vertel van die siekte, wat die siekte behels, wat hulle kan verwag rondom gedragsveranderinge. Dit is wonderlik om vir mense die goed in die boek te wys, maar dit kom eintlik soos hulle sê, the proof is in the pudding. As jy eintlik op daai stadium werk met iemand, almal is uniek en wat vandag werk rondom gedragsmodifikasie werk heel moontlik nie môre nie met daai persoon nie. So elke persoon is uniek. So ons moet dit vir ons versorgers leer. Weet, elke ou is anders. Dit verskil van dag tot dag, eintlik van oomblik tot oomblik. En as hulle
uitvaar teenoor daai persoon, dit is die siekte wat praat, dit is nie die persoon wat nydig is of lelik is nie. So dit is belangrik vir ons om die versorgers te leer, dit is wat die siekte is, dis min of meer wat jy kan verwag en dit is die behandeling en die aktiwiteite wat jy kan doen met hierdie persoon om hulle besig te hou en te stimuleer en seker te maak hulle raak nie verveeld, want verveeldheid bring ook maar aggressie. Ek wil iets doen en niemand wil hê ek moet iets doen nie of doen nie iets wat hulle stimuleer nie. So Praat ons van 'n sense of purpose van aan weg is. absoluut, ja, daai en waardigheid ook. Ja. So dis baie belangrik dat hulle weet wat die siekte behels, die verloop is en dan aktiwiteite wat ons kan doen rondom die versorging en dan soos ek sê stimulerende aktiwiteite. Wat is die aktiwiteite byvoorbeeld wat goed is? Weet jy, Sommer vir die kykers ook dat hulle kan weet. man, weet jy, hulle sê om legkaarte bou. Ek sê altyd dis nie my gunsteling ding om te doen nie, maar legkaarte bou, dit hang ook af van watter vlak, die kognitiewe inkorting is. Sekere mense kan net op 'n laer vlak funksioneer, so jy moet kyk na aktiwiteite wat bietjie laer funksionerende vlakke is. So miskien inkleer wat ons kind dink dis vir kinders, maar dit is nog iets 'n stimulerende aktiwiteit vir hulle. En dan ons hoër funksionerende mense, miskien ietsie soos ietsie verf, ietsie bou, ietsie maak. So dis belangrik om te weet op watter vlak die persoon is om aan te pas by die aktiwiteite. So en dan natuurlik om hulle ook aktief besig te hou met ons noem dit balloon volleybal en sulke tipe goeders, 'n bietjie gaan stap buitekant. Mense dink om buite te gaan sit en stap is nie aktiwiteit nie. Dit is daai Vitamiene D van die son is so belangrik. Ons moet buite wees en die natuur stimuleer jou senses, as ek nou so kan sê. En beweging. En jou beweging. En weet vir ons pasiënte wat op stadiums kom wat hulle regtig nie meer kan praat nie, hierdie stimulasie buitekant van die wind en die weer en die plante, dit is so belangrik. So dit is ook 'n aktiwiteit. Wonderlik, baie dankie. Wel, van ons het 'n familielid of 'n vriend wat met Parkinson of Alzheimer se siekte leef. Na die breek hoor ons 'n persoonlike storie van Cornelius Jansen van Rensburg, die mede-stigter van Midway Care Center tussen Pretoria en Bronkhorstspruit.